Daar was 'n pastoor in sy huisgesin. En hulle het 'n ou klein katjie gekoop. Hulle noem hom Katiet. Katiet. Né? Nee? En hierdie katjie het daar buite gespeel. En die katjie klim in die boom. En hy gaan sit in 'n takkie daar in die boom. En die pastoor sê, "Hoe kry ons die katjie uit?" En hy trek sy karretjie nader en hulle het 'n nylon tou. Dit was nou pastoor Fredo. En Madeleine staan daaronder. My katjie. En hy trek die bolero so terug en Madeleine maak vas om die ding. Dit het net hier agter gebeur, hier by the Miracle Place. Soos nou ons storie. Dis nie meer daai ou se storie nie. Maar in elk geval, en hy maak vas. Hy dink, wag, laat ek nou die tak so aftrek. En as die katjie naby is, kan Madeleine spring en dan vat sy die ou katjie af. En hy trek hom en die tak kom. En hy trek hom met die bolero en die tak kom. In die volgende oomblik, toep, daar breek die tou. Hy het daai kant toe getrek. En die volgende oomblik, sjoe, is die tak in die lug. En katjie lyk soos X-Spice na oom Piet Benadi se plek toe. 2 weke daarna gaan Fredo. En Fredo se ou kindjie huil oor hulle katjie. En hulle gaan besoek hierso by 'n ander boer hier op Grootdrink. En toe Fredo instap, sien hy my hier, dis nou my katjie wat so deur die lug gegaan het. Hier lê en hy lewe. Maar nou wil hy nie die mense afsit nie. Hy sê vir hulle, jou katjie, hoe lank het julle hom? Hulle sê, pastoor, jy sal nie glo nie, pastoor Fredo, jy sal nie glo nie. Ek en Jannie het hier buite op die gras gespeel en Jannie sê ek soek 'n katjie maar, en ek sê vir Jannie, ons praat nie weer daaroor nie, jy gaan nie 'n kat kry nie. En Jannie hou aan soos 'n kind kan aanhou. En sy besluit sy gaan hom boikot. En dit is hier waar dit inkom hoe gebed werk. En sy sê, kom ons bid Jannie, hier op die gras. En as God dan nou vir jou kat stuur, stuur hy vir jou kat. As hy jou nie 'n kat gee nie, dan gee hy jou nie 'n kat nie. En toe Jannie sê, Jesus stuur vir my katjie, toe snap die tou. Zoep. Nee. Hoor gou mooi. Mag hierdie storieetjie vir jou gee dat 'n tou snap omdat God aan jou wil voorsien. God wil vir jou gee. Jy moet dit begin glo. Soos Jannie op die gras gebid het, ek soek 'n kat. Toe hoor hy miau. Toe kry hy hom. So ek sê nou vandag vir jou, bid en jy sal ontvang. Hou op bid en daarna met jou tong jou eie woorde vervloek.